Ek is Lena Baron. Ek bly op agter Wissenberg op Ouplaas. Hy daar het ons agter Marat ons hout aangedra. Maar ons het nog nie geweet dit gaan gebeur nie. Toe het ons nou ses dragte hout aangedra en die aand toe ons nou slaap, toe kom maar mense by huis aan. Kom klop hulle op my pa wakker. Hy het toe leef my pa nog. Toe kom klop hulle op hom wakker. Hy moet goed daar op kyk. En Anna wat boei lê onder die klippe. Goed, toe gaan my pa aan. Hy gaan kyk toe. Toe kom hy terug, toe sê hy vir ma, maar hy kan nou nie vir haar help nie. Daai klippe is so swaar, hy kan dit nie optel nie. Hulle moet maar vir haar los. Soos hy nou haar lê. Toe het hulle nou die polisie en daai mense gelaat kom, dat hulle kan kom kyk. Toe los hulle nou water die ander dag oggend toe, onder daai klippe en goed. Want die bed het mos ook so toegevoel op haar. Dus hy toeslat bedjies gewees. Nou, dit sê haar gelet het die oggend toe, toe kom die polisie en alles om nou te kom seker maak. Nou, hy een kamer was heel afgebreek gewees. Was mos so gaar daarin. Ons het ook nog gaan kyk, ons kinders was vreeslik nuuskierig gewees. Het ons nog gehardloop om te gaan kyk. En toe roep my ma vir ons, ons moet maar wegkom maar van die groot mense af. Toe gaan ons nou weer na ons speelplekkie toe waar ons altyd moet speel. Lena, wat kan jy onthou as kind spesifiek? Jy was hoe oud? 7 jaar oud. Ja. Né? Wat kan jy onthou van die aand met die skudding? Kan jy iets onthou van wat jy gevoel het? Die mense het so geraas en ons is nou bietjie bangerig gewees en ons was nog klein. Toe pa was almal daar behoop en al die mense is toe daar by ons en ons moet nou alleen die hout en vuur te maak dat hulle kan warm kry. Dis omtrent, ja, dis wel. Het jy die skudding gevoel? Ons het net gevoel ons de bewe onder ons, maar ons was maar 'n bietjie dom gewees.